My naam is Depree Strauss en jong, ek het op die ouderdom van 5 begin om klassieke musiek te studeer op die klavier en toe gaan ek aan vir 14 jaar en toe later het ek orkestdirigeerkuns gestudeer oor see en toe begin ek orkester dirigeer vir musical theater shows, The Lion King van Disney vir baie jare. Daarna het ek meer en meer in TV betrokke geraak as komponis en vervaardiger van musiek vir die klankbane van TV-programme en so aan. En dit is nou vir my so wonderlik dat ek nou vir die eerste keer in baie jare geleentheid kry om hierdie Afrikaanse liedjies wat so na in my hart is, nou oor see te kan sing, want ek het dit baie jare laas gedoen. Jong, dit is maar 'n lang story. Maar dit is nie altyd maklik om in die 1980s in Bloemfontein groot te word as die kunstsinnige een wat nou net eenvoudig weier om rugby te gaan speel nie. Hy gaan nou sit en klavier oefen en selfs dalk skilder. Dit was nie maklik nie, maar ek het deurgedruk daarmee en ek dink, jy weet, as jy nou na al my Afrikaanse liedjies luister en al die lirieke, dan sal jy nogal 'n ondertoon sien van 'n ouetjie wat gedink het hy pas dalk nie heeltemal in nie en toe gaan hy so ver weg as wat hy moontlik kan vir so lank as wat hy kan. En dan, op die einde, dan besef hy, Oos-West thuis bes. Kyk, Afrikaans is 'n snaakse ding, nie, want dit is nie net 'n taal nie. Vir my is die toowerkrag van Afrikaans, dat het saam met hierdie kultuur van ons gaan. Maak nie saak waar ek is in die wêreld nie. Ek kan jou dit nou beloof. Afrikaanse mense, se werksetiek, hulle morele waardes, is wêreldberoemd. En dis hoekom ek het 'n liefde vir Afrikaans, maar ek sal nie noodwendig sê dat dit net gaan oor die taal nie. Ek is mal daaroor om myself uit te druk in Afrikaans, maar omdat ek as 'n Afrikaner groot geword het, ek is seker dit is wat my gehelp het om te kom waar ek is.